What it flow? Six, 950 music. Waar begin ek? Sit maar by ons, by die mense wat so min het. Ek kon nou een tyd toe ons allemaal saam gesing het, saam gebid het. Die was lekker daar voor die vijand ons vergif het. Ek weet dat ek die lig het, weet dat hy my rug het. Ooral waar ons gaan wil die corona ons nou bus met. Voel al soos een insek, president se inzet. Een man kan nergens gaan nie en ons allemaal moet het respect. Ok, laat ek begin ref. Sterkte aan allemaal totdat ons weer ons vrijheid terug het. Die voel soos die laatste dag, ek hoop dat jylle hoop het. Kry vir jou een sitplek, ontvang hier die boodskap want ek is bezig om jou te red. Kry jou goedsies in plek, al voel het dat sy niks het. Ons allemaal is so behef met dinge van die wereld, maar solang ek net die skrif het. En wat die skrif sê, sal ons nooit begewe of verlaat die. En my gebed is vir allemaal wat so negatieve stories aan gehoor het. Sy wat nog gedroom het, morgen sal die donker wolk verdwijn en wat die voorlee. Een kind wat sê die honger is verby en dat die brood het. Omdat ek gevoerd het, weet ek dat het lewe en ek gaan jou uit die dood red. As jy sit te bewe, hoop my woord maak jou geloof sterk. En wie ook al een oor het, wie ook al verloor het, gaan een wenner wees as jylle net geloof het. Hoop dat jylle hoop het.